Julle is 'n nuwe videoetjie vir die spoedprep. Vandag gaan ons nou praat as jy in jou huis is en jy moet nou seker maak jy weet, kom ons sê daar's nou moeilikheid of whatever. Nou die voordeel is hierdie kan maar werk as jy sommer by 'n inbraak sal dit ook belangrik wees om hierdie volgende te volg. Jy weet, of net die scenario soos wat hy uitspeel. Nou dit is nou spoedprep, so ek gaan nou nie praat oor goed soos paniekkamers en sulke goed nie. Ek gaan slegs vir julle sê wat nou maar sal werk as daar 'n inbraak is, of selfs, jy weet, daar kom nou ouens hier in die straat af gesing en gedans en jy's bekommerd of wat ook al. So wat jy dan nou maar moet doen is jy moet sorg dat jy 'n vertrek identifiseer. Nou wat ek altyd maar voorstel is gewoonlik 'n badkamer. Dit is gewoonlik die beste punt waar jy maar kan wees in jou huis, want daar is nie baie plek om in te kom nie, jy weet, om in 'n slaapkamer te wees of 'n hoofslaapkamer. Is die potensiële inkomplekke is net soveel meer. Jy weet, jy byvoorbeeld jy die deur, jy die vensters ensovoorts. En is groot vensters en ja, natuurlik die dak ook. Waar as jy in 'n badkamer is, jy weet, dis 'n klein spasie, jy kan redelik die deur blokkeer, en jy het dan ook 'n venster om by uit te kom as jy moet. Baie belangrik dat jy uitkomplek het, want jy weet nie wat gaan gebeur, en is daar vuur betrokke of wat is die storie nie. So is belangrik dat jy 'n pad uit die huis uit ook het. So maak maar seker daai venster kan oopmaak. En daar is nie goed soos diewering voor nie. En as daar diewering voor is, sorg maar dat jy iets soos 'n boltcutter of 'n ding daar het om die diewering wel af te knip as dit moet. So as daar nou iemand inkom, jy weet, dis jou scenario wat ons maar het by ons is, ons het 'n veilige woord wat ons gebruik, en dan weet ons almal gaan tot aksie en almal weet wat om te doen. Dit hang nou ook af wat is jou vermoë en hoe jy gaan optree, maar dit is maar belangrik om daai wagwoord te hê, want dan is daar nie tyd vir debat of kom ons hou gou 'n gesprek daaroor of wat ook al nie. Dis uit en uit, jy gaan oor in aksie en elkeen weet wat is sy werk vir daai situasie. Moenie dan probeer vragies vra of simpel goed kwyt raak nie. Jy weet, dit is die aksie, dit is wat ons gaan doen. Die pa moet maar leiding vat daar, as daar nie 'n pappa in die huis is nie, mamma, jy moet maar leiding vat daar, en dit is maar hoe jy dit gaan doen. Dan van daar af, as jy dit nou uitgewerk het, wat is jou veiligheidswoord of jy weet, jou woord wat jy dan nou maar gebruik, van daar af beweeg jy dan nou na hierdie vertrek toe, wat jy weet meer beskermd is, meer veilig is. En nou kom die volgende stap. So nou moet jy sorg dat daar ten minste 'n foon of 'n ding is wat jy dan nou wel oproepe kan maak, afhangende nou maar waar jy is, maar gewoonlik as jy nou maar in die stad is en jy het nog die voordeel om iets soos 'n noodoproep te kan maak na jou jy weet, die armed response en daai tipe goeters, jy weet, verseker, alarm, wat ook al wat jy het, baie belangrik. Dan as jy nou nie daai vermoë het nie, of jy het nie die armed response of wat ook al nie, sorg dat jy dan jou oproeplysie het van mense wat jy bel. Maak altyd seker jy bel heel eerste die polisie. Maak nie saak hoe jy daaroor wil redeneer nie, en ek weet daar gaan mense wees wat sê dit help nie om die polisie te bel nie, want hulle gaan nie kom nie, maar ek dink dis maar nog steeds belangrik om hulle te bel. As hulle dan nou nie antwoord nie, dan beweeg jy af in jou lysie. Maar maak nou seker, jy het in jou lysie ook mense wat jy weet, eerstens die foon gaan optel as hy lui, en tweedens wat ook tot jou beskerming dan nou sal optree. Of dit nou 'n buurman is of 'n familielid of wat ook al, dit is nou maar iets wat jy self gaan moet uitwerk, maar maak maar seker jy het daai persoon op jou lys. Maar weer eens, heel eerste bel die polisie, van daar af beweeg jy af in jou lysie, en maak maar seker jy het 'n paar mense in daai scenario, jy weet, of dit nou, soos ek sê, familielid, vriende, buurman, maak nie regtig saak nie, sorg maar dat jy so ten minste 3 tot 5 name het.
probeer hulle as jy kan op 'n speed dial scenario sit. Ek is nie seker hoe die nuwe fone werk of 'n mens dit nou nog so kan doen nie. Ek is seker jy kan, as jy nie kan nie, maak maar net seker dit is maklik om daarby te kom. Daar is al toetse gedoen in die verlede, waar as mense onder druk geplaas is, kan hulle eenvoudige take nie uitgerig kry nie. Soos byvoorbeeld, jy weet, baie mense kan vir ure en ure TikTok of ek weet nie eens wat noem jy die goed, daai videoetjies kyk, daai shorts en goeters, vir ure en ure na dit kyk, maar as hulle 'n nommer moet indruk of gou scroll na die regte nommer toe, dan is dit onvermoë want jy's onder druk en stres in daai scenario. So dit is nou wel iets wat jy daar kan inoefen as jy sou wou, maar is belangrik dat jy daarom net besef dat dit is wat moet gebeur. En dan natuurlik die heel belangrikste ding van alles is om kalm te bly, nie te ooreageer nie. Onthou altyd, enige ou wat in jou huis inkom is in 'n swakker posisie as jy. En hoekom ek so sê, al het hy 'n vuurwapen, wat ook al, maak nie saak nie. Maar jy weet presies hoe lyk jou huis, waar is jou huis, wat is in jou huis ensovoorts. Waar hy kom baie keer blindelings daarin aan met gewoonlik tweedehandse inligting, so hy gaan nie presies weet wat is waar en hoe en so nie. En dis hoekom dit belangrik is dat jy nie paniekerig moet optree nie en dat jy kan kop hou in daai situasie. So dis maar een manier om jou huis so klein bietjie te verhard en net seker te maak jy is dan nou paraat en op jou hoede. En soos ek sê, die grootste ding wat jou daar kan kelder is maar paniek. Sodra jy paniekerig raak, is wanneer daar maar gewoonlik moeilikheid kom. Dit sluit ook aan by jou psigiese voorbereiding, so neem dit maar in ag. Ek glo daarom die meeste mense wat in die stede leef, weet dat dit is 'n realiteit. Onthou mense is nie om bang te praat nie, hierdie is maar net die realiteit waarmee ons leef in vandag se tyd. Dit het glad nie met enigiets anders te doen nie. Maar ja, ek dink dit is omtrent dit vir hierdie stemgreepie van die spoedprep. Oor die eenvoudige rede dat dit mense kan nou baie lank en breedvoerig daaroor aangaan. Jy weet hoe baie ander goedjies wat jy kan doen in observasie en al sulke goedjies. Maar ek dink, jy weet, weer 'n keer as jy nou in die ding inkom, sorg maar dat jy daai plekkie kan identifiseer waar jy wel almal bymekaar kan kry. En of dit nou is byvoorbeeld agter 'n rypgate, ek weet baie mense het dit in plek. En dit is 'n baie goeie plek, jy weet, want dan maak jy jou huis redelik baie groter oop. Maar nie almal het noodwendig daai funksie nie. Of daai hek in plek nie. So dan beteken dit, jy weet, jy moet dan nou gaan vir die badkamer of 'n kleiner vertrek waar jy jouself kan isoleer en dan nou wel hierdie paar foonoproepe maak en seker maak daar is nie, jy weet, en jy doen alles in jou vermoë. Maak seker jy probeer dit so moeilik as moontlik maak dat die ouens of wie ook al by jou inkom nie by jou kan uitkom nie. Dit is die heel belangrikste. So as hulle goed wil vat, laat hulle dit vat. Lag dit af, bel die mense, maak seker daar kom mense aan. En sê ook vir die mense wat daar aankom, dit help nou nie jy het 'n ou wat daar aankom en hy spring oor die draad en gaan te kere nie. Hy moet soveel as moontlik geraas maak, want dit skrik gewoonlik die ouens wat inbreek af. So hou dit ook maar net in gedagte. Okay mense, ek hoop dit gaan help vir iemand en ja, ons praat weer.